Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Nou ons praat baie oor die berg en die teenwoordigheid van die Here en die bovertrek en die gawes en al hierdie goed. En wat is die motief? Wat dryf ons? Hoekom praat ons daaroor? Is dit net nog 'n stap in Christendom? Is dit nog 'n boksie om te tik? Jy weet, ek kom tot bekering, ek laat my doop, okay, dan is dit die Heilige Gees en dan wat's volgende? Nee, waaroor gaan dit? Het gaan oor ek wil nader aan Christus beweeg. En dis wat Paulus gedryf het. Hoor wat sê Paulus hier in Filippense 3 vers 8. Hy sê, ja, om Christus Jesus my Here te ken is so wonderlik dat ek alles ander dinge as verlies beskou. Terwille van hom het ek alles as verlies afgeskryf. Ek beskou dit as gemors, sodat ek Christus as wins kan verkry en een met hom kan wees. Jy sien, Paulus sê al hierdie godsdienstpraatjies wat ek praat, is eintlik net die pad na een ding toe. Ek wil Christus ken. En dis die doel waarom ons doen. Hy sê ek wil een word met hom, is meer as ken. Ken is net ek ken jou. Een word is ek voel soos jy, ek dink soos jy. Waardeur jy gaan, gaan ek gaan. Dis nou word ons een. En dis wat Paulus sê, die doel van bovertrek is om in meer intimiteit in te gaan. Is om nader, is om by die hart uit te kom. Ons hele Esther storie, ons soek nie die hand nie, ons soek die hart, né? Is om hom te ken. En Paulus sê in Filippense 3:8, ek beskou ander goed as gemors. As iets my nie help om hom te ken nie, I don't want it. Dis tydmors. Want ek wil hom net ken. So mens, kom ek en jy evalueer wat ons doen, wat ons met kerk doen, wat ons met ons Bybel doen, liedjies en al hierdie goed doen. Help dit my om meer intiem hom te ken? Of tik dit net 'n boksie? Is dit net religion? Is dit net godsdienst? Is dit net die stappe van kerk? Of maak dit my meer intiem met hom wandel? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir Paulus se hart, wat vir ons wys sy grootste begeerte, nadat hy briewe geskryf het, kerke geplant het, hierdie superpower pastoor apostel was sy hele hart eintlik net een ding. Hy wil U ken en een word met U. En Here, hoe bid ons dat dit ook ons begeerte sal word, dat dit ook ons leefstyl, ons taal, ons hart se roepe sal wees. Ek wil een word met Jesus. Dankie daarvoor, Here, help ons daarmee. Ons weer is 'n lang pad, maar begin nou, Here, begin vandag. Ek wil U ken en een word met Jesus. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Baie dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.